Die mediese fasiliteite wat Midstream bied, spog onder andere met tandartse, algemene praktisyns, audioloë, patoloë, fisioterapeute, sowel as ekstra fasiliteite. Hier is 'n 30 bed verswakte en subakute sorgeenheid waar pasiënte na operasies in gerief kan aansterk met volle mediese ondersteuning. By die Retire at Midstream gebou sal jy die indrukwekkende daghospitaal van Keurdey Hospitaal kry. Hier word verskeie operasies uitgevoer en pasiënte word dieselfde dag nog ontslaan. Vir ekstra gerief is 'n apteek met medisyne en mooimaakgoed net binne die hoofingang geleë. Medikliniek Midstream beskik oor die bes toegeruste teaters, die nuutste tegnologie en hoogs opgeleide spesialiste. Hierdie 176 bed hospitaal is sentraal geleë wat maklike toegang vanaf groot snelweë in die Gauteng omgewing moontlik maak. Die Medikliniek Hospitaal beskik onder meer oor 'n 24/7 nooddienseenheid, 'n kraamafdeling en hartafdeling met 'n elektrofisiologie laboratorium. Hierdie laboratorium is een van slegs 'n handvol in Suid-Afrika en spesialiseer in die behandeling van hartritmeversteurings. Die hospitaal word ondersteun deur die naasliggende onkologie- en bestralingsentrum, 'n kerngeneeskundepraktyk, nierdialyse, 'n aantal patologielaboratoriums, asook biokinetiese en fisioterapiepraktyke. Ek het by Dr Mario Greyling gaan inloer om meer uit te vind oor die holistiese versorging hier in Midstream. Ons is vanoggend hier in die rehabilitasiesentrum van die Subakute Hospitaal hier in Midstream. Ons doen veral rehabilitasie hier van pasiënte as hulle uit akute hospitale ontslaan is, veral pasiënte wat knievervangings, heupvervangings, rugoperasies, beroertes en traumatiese breinbeserings gehad het. Toe ons het 'n 72 bed verswakte eenheid waar ons of voltydse versorging of deeltydse versorging kan bied. Hoe ouer 'n mens word, hoe belangriker is die sekerheid dat iemand na jou sal sorg as jy moet siek word of iets oorkom. Care at Midstream is binne die veilige hekke van Midstream geleë en is toeganklik vir alle inwoners, sowel as lede van die omliggende omgewings. Die verswakte sorgeenheid, Frail Care, is beskikbaar vir ouer inwoners wat hulp benodig met basiese asook kroniese versorging op 'n daaglikse basis. Dis belangrik dat daar op elke individu gefokus word, verhoudings gebou word en persoonlike items naby gehou word sodat elke versorgingseenheid die gevoel van huis skep vir die inwoners. Elke private suite beskik oor sy eie noodknoppie, badkamer, slim TV, lugversorging en Wi-Fi. Daar is daaglikse groepaktiwiteite vir inwoners wat deur terapeute, maatskaplike werkers, vrywilligers asook geestelike adviseurs aangebied word. Die Alzheimer versorgingseenheid spesialiseer in die versorging van Alzheimer en demensie pasiënte en assisteer hierdie pasiënte met die emosionele, kognitiewe en perseptuele veranderings wat hulle ondergaan. Dit kan help om van hulle simptome te verlig. Dan is daar ook die unieke Time Garden. Die pragtige tuin met interessante beeldhouwerk is spesiaal geskep om Midstream families die geleentheid te gee om hulle familielede 'n finale rusplek te gee in die pragtige omgewing waar dit veilig, maklik en toeganklik is om te groet.